Die City Rock Rotsklim Gimnasium in Observatory het op Saterdag 10 Desember die jaarlikse Rockmasters toernooi aangebied. Hierdie toernooi bring die topname in die Suid-Afrikaanse klimwêreld bymekaar. En dit is slegs per uitnodiging wat aspirante rotsmeesters kan hoop om deel te neem. We're here at Rockmasters 2011. There's so much psych in the air, it's crazy. It's basically an invitational event where we invite the best climbers to come down to Cape Town to compete in the bouldering and the lead climbing. Deelnemers reis van reg oor die land om hulle kanse te kom waag onder die bestes. Onder die val 'n paar Kaapenaars, soos Harry Cruz. Ek klim nou al so 7 jaar. Dit is my eerste event. Ja, nee, het is baie cool. Baie, baie druk. Wat ek nie aan gewoond is nie. Wel, maar ek dink ek het darm so 'n bietjie kans om nie heel laaste te kom op hierdie oomblik nie, maar ek gee nie regtig om nie. Dis net vir my baie lekker om hier te wees en deel te neem. Die kompetisie word verdeel in twee dissiplines. Bouldering behels kort tegniese roetes naby aan die grond wat geklim word sonder toue. Die ander faset, lead klim, neem deelnemers op roetes hoog bo die grond. Hier benodig hulle definitief 'n tou. Sowel as 'n spanmaat aan die ander punt wat hulle anker. Beide dissiplines benodig spesiale skoene en klimmers gebruik chalk of magnesiumkarbonaat om sweet op hulle hande in toom te hou. Tussendeur die klimmers probeer slaap word die spesiaal vervaardigde vashouplekke geborsel. Dit is om ontslae te raak van oortollige chalk en verseker dus dat dit nie te glad is vir die volgende persoon wat klim nie. Hoewel die deelnemers natuurlik mik vir bo, gaan die toernooi meestal oor die plesier van klim en om skouers te vryf met die topatlete in die land. Die kompetisie is lekker want ek dink dit bring mense bymekaar, dit bring die gemeenskap bymekaar en so 'n bietjie gesonde kompetisie is baie goed vir die sê mense psych. Lekker om saam met soos 'n klomp van die goeie ouens in die land te klim. Aan die einde van die dag moes daar 'n wenner wees. En die jaar het die broer en susterspan van Paul en Faye Briard weggestap met die goue medaljes vir mans en dames. Hoewel rotsklim steeds 'n relatief onbekende sport in Suid-Afrika is, help sulke byeenkomste baie om die waagaktiwiteit meer blootstelling te gee en om sodanig die nommers te groei. As jy buite gaan klim, as jy op jou eie heel dag en ja, die publiek sien dit nie, maar hier is baie goed, dit is goeie advertensie. Ja, dis great.